Hi, baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons kyk hierdie kwartaal na saam met Christus in die smelkroes en ons is hierdie week by les 12 Sterwend soos 'n saadjie. En ons lesse van vandag vir Vrydag 5 September is vra vir bespreking. Ons gehete teksvers vir hierdie week vind ons in Johannes 12 vers 24. In die Nuwe Lewende Vertaling lees dit soos volg: Ek verseker julle, as 'n graankorrel nie in die grond val en sterf nie, bly hy net op sy eie bestaan, maar as hy sterf, lewer hy 'n groot opbrengs. Johannes 12 vers 24. Ek lees weer. Ek verseker julle, as 'n graankorrel nie in die grond val en sterf nie, bly hy net op sy eie bestaan, maar as hy sterf, lewer hy 'n groot opbrengs. Johannes 12 vers 24, Nuwe Lewende Vertaling. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n dag en 'n geleentheid om u woord te open en daarin te leer. Ons bid toe die gees van God dat u ons asseblief sal seën in hierdie woord. Baie dankie ook vir u beskerming in die nag. In Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner, druk asseblief die duimskop knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Hi, goeiemôre baie welkom ons bespreking vir vandag se les. Ons is by Vrydag, maar soos ouer gewoonte gaan ons eers vinnig weer deur die, die week se les hardloop. Ons het vandag hierdie week gekyk na les 12, 10 tot 16 September, Sterwind soos 'n saadjie. En die les met die oog op slag was die volgende drie vrae waarna ons gekyk het. Ons weet dat God se wil die beste vir ons is. Waarom sukkel 'n mens dan so om dit aanvaar? Tweedens, watter voorbeeld van onderwerping aan God het Jesus ons nagelaat? En dan derdens, hoe kan die analogie van die koringkorrel op jou lewe toegepas word? Sondag het ons gekyk na onderwerping vir naaste diens. En ons het gekyk na Filippense 2 vers 5 tot 9 waar ons gele, gelees het waar Jesus onder andere drie stappe gedoen het om homself aan die wil van God te onderwerp en uh, gaan lees dit gerus weer. Ehm um, en ons het gesien dat Jesus het nie gekom om gediend te word nie, maar om te dien, om 'n diensknegte te wees vir die mensdom. En dit het ons dan gebring na Maandag toe, sterwe eers voordat jy God se wil ken. En hier het ons gekyk na die saadjie wat gesterf het, wat moes sterf. En ons het gesien dat vernuwing nodig is. Ehm um, dat vernuwing gebeur, ekskuus wanneer die eie ek sterf van nuwing rus egter op die dood van die eie ek. En dan het ons gekyk na Dinsdag gewillig om te luister en hier het ons gekyk na Elise se seuns wat so boos was en gesien alles wat hulle gedoen het en hulle die Heilige Gees weerstaan het en groot wat boses het hulle in sterk kontras gestaan teen die jonges Samuel wat gehoorsaam was aan God. Ons het gekyk in 1 Samuel 3 vers 10 waar deur die Here vir hom sê Samuel Samuel het Samuel geantwoord ja Here u die dienaar luister maar hulle het nie na die Heilige Gees geluister nie en dit het ons gebring by Woensdag om op jouself state te maak en ons het gekyk na koning Saul wat op homself staat gemaak het en hoe dit hom tot 'n val gebring het na drie punte gekyk wat hom op einde van die dag tot 'n val gebring het en dan Donderdag was plaas vervangers geweest en ons het gesien dat ons dikwels op plaas vervangers uh staat maak as op die Here. En ons het ook gekyk na Sagaria uh wat ge, wat ons help om reg te fokus. Ehm um, daar waar hulle besig was met die bou van die tempel en ongelooflike baie teestand te gekom het. Het die Here vir hulle gesê dat hulle oorwinning sal wees nie deur uh ehm uh, soos ons sien Sagaria 4 vers 6 nie deur krag of deur geweld, maar deur my gees sê die Here van die leerskare. En dan is ons by Vrydag. Vrydag 16 September. Hiuso's 'n aanhaling uit ehm um, Child Guidance bladsy 276. Ek wil dit graag vir ons lees. Dit lees. Onderwerping aan God se wil na mate 'n mens toelaat dat die begeertes en ambisie van die eie ek afsterwe dit waand die weg verwaare naaste die diens sonder opoffering en 'n gees van ontvanklikheid teenoor die roepstem van die Here is 'n godgerigte lewe by hierdie kwessie om op jouself of op plaasvervangers vir die woord en mag van God staan te maak die gevare wat hierdie dinge inhou die moet eers moet ons eers besef anders kan 'n mens nie waarlik jou wil aan die van God ondergeskik stel nie Onderwerping aan die wil van God is die kern van die Christelike lewe. Terhalwe laat die Here soms vuurdoop in ons lewens toe sodat ons op Hom kan leer vertrou. Eli se nalatigheid is 'n klinkklare les vir elke pa en ma in die land. Miskien is sy liefde vir hulle nie deur God gegewe perke gedemper nie of dalk was die tugtiging van sy seuns vir hom te onaangenaam wat ook al die rede vir sy nalatigheid as ouer was deur sy verworde seuns het Eli uiteindelik die vrug van sy verkeerde weer gepluk beide partye was egter skuldig in die oë van die Here die ouer wat hierdie bose gedrag toegelaat het en die kinders wat so opgetree het en die Here sou geen brandoffer vir hulle oortreding aanvaar nie Dit is Child Guides bladsy 276. En dan het ons drie vrae waarna ons kyk op uh, vandag se les. Die eerste in die les soos volg. Die Seun van God het homself op 'n ongelooflike wyse verneer deur aarde toe te kom om vir ons sondes te sterf. En dan het ons daarna gekyk in hierdie week na ehm um, Filippense 2 vers 5 tot 9. Bespreek dit in klasktyd. 'n Vraag vir elkeen om te beantwoord: Wat leer 'n mens uit Jesus se optrede oor selfopoffering en onsegging ter wille van ander en wat dit werklik beteken? Hoewel ons nie naaste aanbye kan doen wat Jesus gedoen het nie, het ons steeds sy voorbeeld as 'n beginsel wat 'n mens altyd vooroog kan hou. Op watter maniere kan ons elkeen in ons eie lewensterrein die soort onderwerping en selfopoffering wat Jesus aan die kruis getoon het, naastreef. Nou die enigste manier hoe ons dit kan nastreef en is die antwoord op baie vrae is ons moet tyd saam met die Here spandeer. Hoe meer ons hom en sy lewe aanskou, hoe meer hy 'n indruk maak op ons lewe deur tyd saam met Jesus te spandeer, gaan ons soos Jesus word. Vraag 2. Onderwerping aan God sonder om te weet wat daarna gaan gebeur, is vir baie mense 'n vreesaanjaende gedagte. Watter raad het jy vir diegene wat op hulle self in plaas van op God staat maak. Di sukkes is dus bang omdat hulle nie weet wat die toekoms inhou nie en omdat hulle ook nie beheer daaroor het nie. Wat sou jy sê om hulle vrese te besweer? Wel die Here het vir ons baie mooi voorbeelde gelos in die Bybel van waar mense op die Here staat gemaak het en dit op die beste uitgeloop het. Waar mense op hulle self staat gemaak het, en dit nie goed uitgeloop het nie. En ek sal voorstel dat 'n mens daai verhale in die Bybel aan daai mense sal voorstel om te lees. Dit aan hulle sal eh uh, eh uh, eh uh, ehm uh, gee sodat hulle dit kan werk en daai gedeeltes in die Bybel kan lees. Die die ons ons ehm um, ons besef nie altyd die krag van die woord van God nie. Ehm um, wat se impak dit op 'n mens se hart kan maak nie. En dit is Altyd goeie raad om iemand na die Bybel toe te wys. Sê: "Hoerie, so gaan lees gaga 'n bietjie daai hoofstuk uh en sê vir my wat dink jy daarvan?" En en dit so kan 'n mens dat die Heilige Gees dan deur die skrif tot daai persoon se hart spreek sonder dat ons eers eens raad hoef te gee. Jy kan ons hulle net na die woord toe verwys want ons het ook gesien waar die Bybel vir ons sê dat al hierdie dinge is opgeskryf vir ons as voorbeeld sodat ons lydsaamheid kan hê, sodat ons hoop kan hê en dan vraag 3. Uh rymtyd in om in klastyd gesamentlik voorbereiding te doen vir bepaalde persone wat sukkel om hulle wil aan die van God ondergeskik te stel. En ek het laas gevra en ek vra weer, bid asseblief vir al ons Bybelstudente. Ehm um, die duiwel is hard aan die gang om te keer dat hulle nie die Here aanneem nie, dat hulle nie daai besluit maak nie of dat hulle wegkeer of of dat hulle uh uh ehm uh, nie gemotiveerd is nie. Sou bid asseblief vir hierdie mense. Ehm um, die lesie sê die vraag lees verder. Bid dat hulle tot die volgende besef sal kom dat vertroue op God se wil die enigste pad na blywende vrede is. Watter praktiese hulp kan hulle terselfdertyd ook vir die sulkes bied om tot die besef te kom dat hulle wel tot 'n oorgawe aan God in staat is en dat die Here se maniere van, van doen inderdaad die beste is. Um, so gesels ook asbief by ons in die kommentaar gedeelte. Watse so praktiese dinges daar wat julle dink 'n mens kan doen om hierdie mense te help om meer vertroue in God se se wete te hê. Dit lees verder. Hierdie vraag kan ook anders gestel word. Hoe kan God jou as sy werktuig gebruik sodat ander van sy liefde en van sy gewilligheid om in ons behoeftes te voorsien kan hoor? En dit is hoekom die Here ons daar geplaas het sodat ons lig kan wees in die wêreld want die wêreld is in duisternis en daar's so baie mense vasgevang in die duisternis. En die Here wag dat ons net hierdie mense moet bereik. Ek dink ons moet bid en die vraag, Here vra, Here, wys vir my asseblief as daar iemand is wat u woord nodig het, wat lig nodig het. En dan moet ons nie skaam wees nie. Ons moet praat. Die Here sê hy sal vir ons woorde gee wat ons moet praat. Ehm um, ons weet die Here is getrou. Dit is dan ons les vir hierdie week. Ehm um, voordat ons dan nou kom bye sê, kom ons sluit eers af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie week se les waar ons kon sien Here dat is nodig dat die eie ek moet sterf. Want Here, soos wat 'n saadjie sterf en dit is net 'n saadjie, as hy ontkiem en hy groei, Vader word hy 'n plant wat honderdvoudig, 300voudig vrug dra. En dit is wat U van ons verlang. Here, ons wil ook dat sou baie graag hê dat ons geestelike vrug sal dra sodat ons ander na u toe kan lei. Help ons Here asseblief om u staat te maak dat ons getuienisse kan gee vir ander mense van u getrouheid teenoor ons. Here sodat ons ander na u toe kan lei. Wees met ons asseblief vir die, die res van hierdie week wat oor is tot ons weer bymekaar kom. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Daar sê, dankie julle sal ons ingeskakel het vir vandag en hierdie week se les. Mag elkeen van julle reïkelik gesien wees. Tot volgende keer. God se ryk seën.